Hallo julle, my naam is Frikkie van gitaarklas.com en vandag gaan ek julle wys hoe mens suiwer klanke uit die chords uit kry wat jy speel en hoe jy die mooiste, duidelikste klank kan kry uit jou gitaar uit. Ek gaan net so 'n stukkie speel, dan sal julle hoor hoe mooi kom die klank uit die gitaar uit en dan sal ek vir julle verduidelik hoe ek dit natuurlik reg kry. Dit is soos julle gehoor het, die note klom mooi, duidelik deur. Ek kan elke noot mooi, duidelik hoor, as ek het speel. En ja, daar is 4 belangrike tips wat julle sal moet weet, hoe ek dit reg kry. En dit is eintlik baie eenvoudige tips. So kom ons begin by tip nommer 1. En dit is om te sê, gebruik jou vingerpunte. So as ek sê jou vingerpunte, bedoel ek nie die vingerafdruk deel van jou vinger nie, soos die deel nie, ek bedoel die vingerpunt. So ek gaan nie vir julle wys, as ek nou bijvoorbeeld die noot hier druk, dan sal julle sien, op die punt van my vinger, ek weet nou nie wat ek nou, as sal julle het kan sien, op die punt van my vinger is in die helfte gedeel deur die snaar. 50% bo, 50% onder, en dit maak dan, dat ek net die snaar druk. As ek nou bijvoorbeeld die vinger so gebruik, en ek druk die 2 snare op 1, en maar ek druk die 1 reg en die ander ene nie, dis hoe dit dan sal klink. Maar, vinnige manier om te weet, hoe dit gebeur, so as ek nou bijvoorbeeld druk op die G snaar, op die 2e tret, en ek druk om 50% bo, 50% onder, dan gaan ek na die D snaar toe, net bo die G snaar, ek speel om, julle kan hom hoor. Ek speel die G snaar wat ek druk, julle kan hom hoor, en die B snaar net onder hom, dit kan julle ook hoor, so, daar het julle dit. Dit is wat jy dan moet doen om jou vingers reg te druk. So, kom ek herhaal net gauw vinnig, ons gebruik nie die vingerafdruk kant nie, ons gebruik die vingerpunt van ons vinger, en julle weet nou hoe moet dit nie klinkie, en julle weet nou hoe dit dan klink as jy dit reg druk. So, elke vinger wat jy druk, so ek gaan nou net die D speel, sal julle sien, ek druk gauw, en ek sal julle nou wys op my vingers, my vingers is mooi in die helfte gedeel, met die lijntjie van die snaar, en dan... klink jou chord wat jy speel baie mooi en suiwer en mens kan dit mooi duidelik hoor. En dan kom ons by die tweede tip. Ook 'n baie belangrike tip is, jy moet jou vingers mooi buig. As jy jou vingers so op die gitaar gaan sit, so plat, gaan dit nie altyd mooi klink nie. Dit gaan 'n dud note gee, wat nou met ander woorde 'n noot is wat so klink, die een klink reg. Die tweede noot wat ek speel, dit is noem ons 'n dud note, en dit beteken my vingers is nie reg op die gitaar nie. So wat ek dan vir julle wil sê is, as jy druk, buig jou vingers mooi horisontaal. Op die gitaar, nie laat jou vingers vertikaal afwys nie, laat jou vingers mooi horisontaal wys. En daar het jy dit gemaklik. Met elke chord wat jy speel, as jy van 'n D na 'n G toe, jy sal hoor, al die note klink mooi suiwer, jy kan dit duidelik hoor, en die rede daarvoor is, natuurlik, die eerste tip
in die middel van my vinger, en die tweede etappe, vingers is mooi horizontaal, en dan dit klink reg. Bijvoorbeeld, sê nou maar, ek speel een G, en my vingers is plat. Die noot sal mooi klink, die noot sal nog mooi klink, of nie redig so mooi nie, want omtou hierdie vinger is nou mooi, is plat, meer verticaal so hy raak my A-snaar. So, as dit weer nie mooi nie, maar as my vingers nou mooi horizontaal het, dan kom die klanke mooi duidelik deur. So dis tip nommer 2. Tip nommer 3 is die volgende ene. So wat ek nou wil vir julle wys, sien julle hierdie silver lyntjies, dit noem ons die threads op die gitaar. En met die threads op die gitaar, dit wys vir jou waar jou vingers moet wees. Later sal ek julle wys hoe om chordboxes te lees, dan sal julle ook weet waar die threads is en wat ons doen met dit en hoe jou vingers oor dit gaan. Maar tip nummer 3 is natuurlijk om te wys dat jou vinger, wat jy die noot indruk, moet so na as moontlik aan die volgende thread wees. So as ek nou 'n C gaan speel, sal jy sien dat my vingers na as moontlik aan die volgende thread is, dan om die mooiste klank te hê. So my voorbeeld, as ek hom speel, dit klink mooi. Jy kan 'n bietjie party note is bietjie moeiliker, so byvoorbeeld as ek 'n A speel, die twee vingers is na in die thread, met die ene is nie, maar solank hy net nie dan in die agterste noot raak, dat hy so klink, kan kry jy dit, mens noem dit thread buzz. So met ander woorde, hy moet nie in die agterste thread raak nie, so na is moontlik aan die volgende thread, en dan klink dit so. En daar het julle dit, dis tip nummer 3, wat ek sê, as jy noot druk, hou jou vingers so na as moontlik aan die volgende thread wat jy gebruik op die gitaar. Dis tip nummer 3. So kom ek herhaal net vinnig vir julle, van 1 tot 3. So tip nummer 1 is vingerplasing. Onthou, vinger moet 50-50 verdeel word deur die snaar wat jy gebruik. En nog 'n belangrike ding is jy hoef ook te hard te druk, jy druk net gemaklik. Jy hoef die gitaar dood te druk, jy druk dit gemaklik. En die noot sal nog steeds mooi uitkom. Tip 2 is, buig jou vingers reg. Vingers moet meer horizontaal wees, as wat het verticaal is op die gitaar se nek. Tip nummer 3 is, natuurlik om jou vingers na as moontlik in die volgende thread te wys van die fretboard. En dan, tip nummer 4. So ek wil hê, julle moet gou-gou dink, as jy 'n lemoen vashou. Want hierdie ene gaan nou oor die duim. Jy moet jou duim reg hê op die gitaar se nek, wat tip nummer 4 is. Ek dink dit gaan, as jy 'n lemoen vashou en jy hou hom so in jou hand vas, dan druk jy met jou duim na jou vingers toe. As jy 'n lemoen squish, so jy doen dit. So as jy jou hand so vashou, jou duim in die middel van jou middelvinger en jou ringvinger, so, sal hou met die gitaar. Jou duim mag jy nie plat lê nie, want as jy geneig om jou vingers ook plat te trek, en dan gaan ons 'n dead note kry, so duim mooi regop, soos jy 'n lemoen sal druk. Met ander woorde, soos julle sal sien, waar is my duim, daar is my C, daar is my duim, in die middel. Dit is 'n goeie support systeem vir jou nek, in jou hand, jou duim, maar as ook, mens kan soms jou duim gebruik, byvoorbeeld, as ek 'n C speel en ek wil nie die boonste G speel nie, dan kan ek my duim gebruik om hom te mute. Sien, ek raak die boonstene, maar hy maak jy 'n klankie, so. Dit is waarvoor jy ook jou duim kan gebruik. So, baie belangrik wat jy moet weet van jou duim is, moet nie 'n kord so druk nie, dat jou duim so is nie, mooi in die middel, soos wat jy 'n lemoen sal squish. So met ander woorde, kom ons herhaal gou weer die 4 tips. Tip nummer 1, vingerpunte. As ek dit sê, vingerpunte, dan moet dit automaties in jou kop wees, 50-50 mooi in die middel van die snare. Tip nummer 2, buig my vingers reg. As ek sê buig my vingers reg, dink aan horizontaal. Vingers moet mooi horizontaal gebuig word om die note mooi te druk. Tip nummer 3, vingers naast moontlik in die volgende thread.
En dan tip nummer 4 is, jou duim moet op die rechte plek wees van die gitaar. So ja, daar is vir julle 4 tips hoe om chords mooi suiwer en duidelik uit jou gitaar uit te kry. Ek hoop regtig jy het hierdie les geniet. As jy jou gitaarspel wil verbeter met minder moeite en in minder tyd, wil ek jou uitnooi om ons gitaarklas Quick Start Guide te kry. In die guide sal ek jou letterlik honderde songs leer speel met net 'n handvol chords en 'n paar maklike strumming patterns. Jy kan al hierdie lesse 100% verniet kry. Kry net die link in ons description box. Dit sal jou vat na 'n page toe waar jy kan inskryf en jou eie kopie kry van ons Quick Start Guide.